Môre sê woensdagoggend, kuiertyd. Dankie dat jy vanoggend weer 'n tydjie saam met my spandeer. Ek het in my hand die afstandbeheer van ons nuwe televisie. Die weerlig het ons vorige een regtig groot skade berokken. Het jy al agtergekom hoe kleiner, hoe groter is die moontlikhede wat die tegnologie aan betref? En ja, so het ek begin en ek het begin verstellings maak. Dan was dit die klank, dan was dit die beeld, dan was dit dit, dan was dit dat. Tot ek op 'n punt kom wat ek vir myself sê, een, ek het nie meer die idee wat ek alles verander het nie, maar ek dink nie ek het dit nou beter gemaak nie. En die frustrasie van, hoe keer jy alles nou weer om? Tot ek besef het, maar daar is 'n reset knoppie. En wat doen 'n reset knoppie? Hulle noem dit 'n factory reset. Dit vat al die instellings terug na die oorspronklike instellings, soos in die fabriek gedoen, soos die oorspronklike vervaardiger dit die beste gedink het vir hierdie spesifieke produk. So maklik soos dit. Toe druk die reset en daar kan ek van vooraf begin. Ek het ook geleer in die proses, daar was so 2 of 3 verstellings wat regtig waar vir ons 'n beter opset was. En toe kon ek letterlik daai 1 of 2 verstellings gaan doen en nou los hoekom uit. Want ek weet nou, soos hy nou ingestel is, geniet ons dit en ek gaan nie verder karring nie. Laat my dink aan my en jou en ons mens wees. En ek wil, voor ek nog iets verder sê, wil ek net sê, dit wat ek sê is kritiek op niemand nie. Ek het groot waardering vir almal wat 'n rol in my lewe gespeel het. Dit gesê, as ek en jy in laerskool is, dan het ons verskeie onderwysers wat 'n invloed in ons lewens het. En met die beste van bedoelings begin hulle om klein verstellings aan my en jou menswees te maak. En ja, soms is dit brood nodig, soms is dit iets wat ek en jy moet leer. Die proses van verstelling aan ons menswees gaan voort in hoërskool. En dan kom ons in 'n werksomgewing. Ons kom in 'n situasie wat ons in die huwelik tree, wat daar kinders is. En dan begin die omgewing waarin ek is, om verstellings aan my en jou, ons menswees te maak, ons manier van doen, ons manier van sê. Het voel vir my daar kom op 'n dag 'n plek waar ek en jy vir onsself dalk sê, maar is ek wie ek moet wees? Is ek in 'n sekere sin soos die Here my bestem het om te wees? As ons terugkyk op ons lewenspad, kom ons sê maar, ek en jy en dit wat ons kan onthou as 'n laerskoolkind, iets van daai mens wees, daai vreugde wat ons beleef het, die regtig waar los wees van die kwellinge van die wêreld, het dit verlore gegaan met al die verstellings. Bietjie aanstap toe ons op hoërskool was. En so gaan ons deur die seisoene van ons lewe. Ek dink dan kom ons op 'n punt wat ons sê, maar dis miskien nodig vir 'n factory reset. Dat ek en jy weer die instellings kan aanneem, soos die een wat ons gemaak het, die Skepper, ons bestem het om te wees. Ek lees iets daarvan, Psalm 139, ek deel graag met jou. Die Here sien dwars deur my, die Here ken my. Of ek sit en of ek opstaan, U weet dit, U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis of ek oorbly, U bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend, daar is nog nie 'n woord op my tong of U Here weet wat dit gaan wees nie. Omsluit my van alle kante en neem my in besit. Die wete oorweldig my. Dit is te hoog vir my begrip. Ons is tans in Pinkstertyd. Die tyd wat ons die uitstorting van die Heilige Gees, wat ons dit vier. Die Heilige Gees wat in my en jou woon, wat 'n krag is en daardie krag kan in my en jou lewe werksaam wees. Die Heilige Gees kan my en jou denke daagliks vernuwe as ons hom toelaat. En as ek daardie gedeelte lees van Romeine 12:2, dan sê dit vir my, ek en jy die voorreg om rondom ons hele lewe of fasette daarvan of 'n spesifieke saak
elke oggend op ons knieë te gaan en te sê, Here, wat hierdie aspek betref of wat ook al, wil U Gees nie vandag my reset knoppie druk. Neem my terug na die instellings wat U vir my die beste gevind het. En ek dink dis die voorreg van Pinkstertyd, dat ek en jy dit ook kan doen. Dat ons kan sê, al die instellings wat gemaak is, in goeder trou, hoe ook al, daar kom 'n tyd wat ons wil vra, Here, U Gees, U inwonende Gees, die een wat my lei, die een wat my daar vir en saam met my bewandel, Psalm 139, vat my terug na waar U my wil hê, ek moet wees. Here, dankie vir Pinkstertyd. Dankie dat ons in 'n week soos hierdie weer die uitstorting van die Gees kan vier, maar ook stil staan en nadink, Here, oor wat dit vir my persoonlik beteken. En of ek tans besig is om 'n lewe beheers deur die Gees te leef of nie. Maar Here, ons wil ook vandag kom en vra dat U deur die Gees vir ons 'n reset kom doen van ons menswees. Of dan van daardie fasette waar dit regtig nou nodig is. En ons weer instel soos U ons wou gehad het, bestem het om te wees. Here, dankie dat U ons ken, deur en deur, en dankie dat die Gees in en deur ons werk. Amen. Uitdaging vir die week. Kom ons besoek 'n paar fases van ons lewe. Miskien laerskool, hoërskool, vroeg werkende. En ja, vir ons wat al meer as 40 jaar uit die skool uit is, waar ons nou is. En kom ons vergelyk onsself in daai verskillende fases. En kom ons wees eerlik. Is daar karaktertrekke, eienskappe van ons menswees wat ons mis, wat ons weet met die jare as gevolg van verstellings, deur wie ook al en hoe goed bedoel ook al, verander het? En kom ons sê vir onsself, dit is die aspekte wat ek nou vir die Here gee. Hier in Pinkstertyd, waar ek regtig vir hom gaan vra, dat sy Gees rondom daardie facet 'n reset sal doen. Terug na die instelling soos God my en jou gemaak het. En kom ons wees saam verras oor dit wat die Here vir my en jou kan doen, ook hier rondom in Pinkstertyd. Hê 'n wonderlike week. Hê 'n wonderlike reis saam met die Here se Gees. Ek groet jou. Totsiens.